Ons leef in 'n era waar die storms van tegnologies gedrewe nuwe wêreldkoloniale imperialisme 1492 tot 1945 steeds gewoed het. Die natuurlike gevolg was dat moderne nasionalisme in die ou en nuwe wêreld ontstaan het 1776 tot 1945. Die realiteit is dat nasionalisme toe in die ou wêreld opgesleer is in die groeiende storm van imperialisme. Amper asof Europese nasionalisme net as 'n sosiale tegnologiese ontwikkeling ingespan is om imperiale doelwitte te bemagtig. Die uiteinde en hoogtepunt van die imperiale storm was die wêreldoorloë van die vroeg 20ste eeu. En toe die storm gaan lê het, was beide die ou wêreld en die nuwe wêreld nasionalisme feitelik totaal onder imperiale ideologiese modder vasgelê. 'n Mens kan sê dat die Koue Oorlog bloot 'n ideologiese oorlog was om daardie modder sluk te laat hard word en so nasionalisme totaal te begrawe. Die ontnigtering van die wêreldoorloë was vanuit die oog van mense met imperiale drome ervaar en nie uit die hart van verdwaaste gemeenskappe nie. Die ganse wêreldorde na die twee wêreldoorloë was gerig daarop om 'n wurggreep te kry en te hou op enige vorm van die oorspronklike spesies van nasionalisme. Nasionalisme het 'n universele ekwivalent vir fasisme en kommunisme geword, en die liberale demokratiese wêreldorde was daarteen opgestel waar net individue teenoor die staat staan. Daar was aktief binne alle liberale demokrasieë gewerk om te verseker dat mense ooit weer waarde sou sien in onafhanklike normvormende gemeenskappe, net die internasionale was aangemoedig. Uiteindelik teen 1991 het die liberale orde in werklikheid geheers vanuit die mag van die willige elite van feitelik elke nasie, volk en taal wat teen daardie tyd suksesvol gekoopteer was om deel van 'n nuwe imperiale liberaal-demokratiese wêreldryk te word. 'n Imperiale ryk waar geen vorm van nasionalisme vry kon ontstaan of bestaan nie. Hierdie tipe onderdrukking van die imperiale wêreldryk word geregverdig met die ideologie van oop gemeenskappe en word globalisme genoem en die elite onderhou dit steeds grootliks ten koste van feitelik alle onafhanklike normvormende gemeenskappe. Die doel is steeds om totaal geïsoleerde individue te skep wat weerloos teenoor die staat en imperiale doelwitte staan. Dit moet onthou word dat die gekoopteerde elite bestaan binne en tussen alle mensegroepe en kan herken word aan hulle groot invloed en hulle toewyding aan internasionalisme ten koste van onafhanklike normvormende gemeenskappe. Maar soos liberaal-demokratiese idees gelei het tot globalisme en een of ander vorm van 'n imperiale wêreldryk, het 'n nuwe storm ontstaan, dramaties verrykend en met energie wat steeds besig is om op te bou, soos wat die mag van die enigste supermoondheid 'n verbrokkel en ander imperiale doelwitte begin mag opbou. Tog het daar in dieselfde tyd ook die nuwe saad van 'n nuwe tipe nasionalisme reg oor die wêreld begin ontkiem. Nuwe nasionalisme wat nie aan een beskawing toegeskryf kan word nie. Die saad van onafhanklike normvormende gemeenskappe reg oor die wêreld en nie die klassieke 19de eeuse Europese nasiestate en kolonies nie. Iets heeltemal anders as die orde wat die vrede van Westphalia veroorsaak het. Hierdie nuwe tipe nasionalisme word in werklikheid tydens die opbou van die nuwe imperiale storm as groenbrose nuwe lewende gemeenskappe gesien. Nuwe gemeenskappe wat die aard van die wêreld verstaan net soos wat dit die aard van imperialisme persoonlik en as groep aanvoel en verstaan. Nuwe gemeenskappe wat nie meer verwonderd is oor modernisering nie, maar dit klaar geïnternaliseer het en dit nou wil gebruik om werklik 'n gelukkige gemeenskap in 'n wêreld van onafhanklike gemeenskappe wil wees. In kort geborge individue wat nie net as amorele entiteite deur 'n magstelsel beheer word nie. Dit is 'n nuwe nasionalisme wat die ontnigtering van die wêreldoorloë en koue oorlog en ideologiese onderdrukking ervaar vanuit die gemeenskap self en sy plek in sy fundamentele beskawing en 'n gemeenebes van beskawings en menslikheid wil ervaar. Dit kan beskryf word as organiese onafhanklik en ekologies geïntegreerde menswees. Die vraag is wat gaan die imperiale storm aan die magdom ontwikkelende onafhanklike normvormende gemeenskappe doen? Onthou dat meeste van die wêreldse elite het nog nie hulle self aan hulle eie onafhanklike normvormende gemeenskap toegewy nie en probeer steeds die imperiale internasionale gesag afdwing en handhaaf. Die vernietigende rukwinde en storms van imperiale doelwitte woed steeds oor die magdom gemeenskappe wat werklik vry wil wees. Die aard van die storm is baie bekend en is niks anders as wat geheers het van die vroegste tye van imperiale oorheersing.
Wat belangrik is om in hierdie storm te onthou is dat nuwe tegnologie net soos in die verlede weer die aard van die nuwe imperiale storm gaan bepaal, omdat dit die doelwitte van die imperialiste en die onafhanklike eko-organiese groepe gaan kanaliseer, net soos die tegnologie wat die Eerste en Tweede Wêreldoorloë gemaak het wat dit was. Naast die tegnologie wat die uitoefen van mag laat ontwikkel het in 'n totaal gefokuste en beheerbare magsisteem, is daar nou ook 'n tegnologie wat werklik die onafhanklikheid van alle normvormende gemeenskappe kan dokumenteer en bewys, net soos wat dit alle individue se transaksionele en sosiale aard kan bewys en boal kan daardie tegnologie 'n regverdige alliansiesfeer beskryf en beskerm. Ons noem die tegnologie blockchain en gebruik dit klaar om die aard van fiat geld te beskryf en transaksierekords te beskerm. Blockchain-tegnologie is bloot 'n inligtingstelsel wat 'n verspreide onvervalsbare register van enige transaksionele rekords en ooreenkomste bedryf en in stand hou. In kort, blockchain bring kriptografies versekerde transaksionele sekerheid binne die bereik van enige gemeenskap wat dit kan gebruik. Die probleem is dat blockchain-tegnologie ook die uiterste vorm van imperiale onderdrukking kan bemagtig as die regverdigheid wat dit behoort te ondersteun van gemeenskappe weerhou kan word en die transaksieregister weer volgemaak kan word met transaksionele ongeregtighede. Maar die aard van die verspreide en noodwendig losweg verbindings tussen onafhanklike gemeenskapnetwerke kan tog die energie en prosesseervermoë van die blockchain ook baie suksesvol beskerm word. Dit kan uit die aard van die verspreiding letterlik nêrens gemonopoliseer word nie, want enige groep en enige individu kan sy eie energie en prosesseerkrag fokus op sy sfeer van transaksies en dit dan organies laat deel word van 'n groeiende netwerk. Die proses kan letterlik oor en oor repliseer, uitsterf en weer repliseer, altyd met dieselfde sekerheid oor wat aangegaan het. Dit kan vir onafhanklike gemeenskappe werk juis deur die organiese onafhanklikheid van gemeenskappe te gebruik, soos wat hulle die locus van gelyke of plat netwerke in plaas van hiërargiese netwerke vorm. Hiërargie kan onafhanklik binne 'n gemeenskap bestaan, maar dit sal geïsoleer tot daardie gemeenskap kan bestaan om die netwerk tussen gemeenskappe plat en gelyk te hou. Dit is hoekom geen onafhanklike normvormende gemeenskap veilig sal kan bestaan as dit nie self leer hoe om deel te wees van 'n wêreldwye netwerk van ander transaksionele entiteite. Wat ons ken as staatsadministrasie kan nou suksesvol en optimaal vir 'n verspreide gemeenskap en tussen gemeenskappe bestuur word. Die kardinale eienskap van blockchain-tegnologie is dat net soos enige suksesvolle geld- of ekonomiese stelsel probeer hierdie tegnologie nie kompleksiteit beheer nie. Al wat dit reeds bewys het dit kan doen, is om volkomme sekerheid te skep oor wat 'n register se transaksionele toestand op enige oomblik in die hede en verlede is. Die kompleksiteit is daarom nie weggevat nie, maar bloot transaksioneel en sintakties beskryf. Die beskrywing bevat nie volkomme semantiese waarheid nie, maar dit bevat die sintaktiese aard van intensies en ons almal behoort te weet dat intensies nooit met volmaaktheid gelykgestel behoort te word nie. Dit is uit daardie transaksionele sekerheid wat vinnige en effektiewe regspraak en alliansies verseker kan word tussen individue as ook binne en tussen gemeenskappe. Dit is hoe dit staatsadministrasie kan afwentel na ware onafhanklike normvormende gemeenskappe, maak nie saak hoe verspei hulle bestaan nie. Met hierdie tegnologie klink dit dalk nou moontlik om oor 'n utopia te praat, maar wag tog so 'n bietjie. Kom ons praat oor nog 'n tegnologie wat vir ons era nog meer kan beteken selfs as die Gutenberg-gebeurtenis van die middel van die 13de eeu wat die era van verligting momentum gegee het. Hierdie uitstaande en demokratiserende nuwe tegnologie is vandag algemeen beskikbaar. Dit is 'n vorm van kunsmatige intelligensie wat die vermoë het om die semantiese struktuur van taal af te lei vanuit 'n magdom mensgemaakte digitale tekste. Dit is 'n tegnologie wat magdom tekste statisties kan analiseer en met brute prosesseerkrag kan weergee. Dit is 'n tegnologie wat ook die bedoeling van kontrakte sal kan analiseer en vergelyk met al die kennis wat daar tussen mense gedeel kan word. Sonder om hier in te veel detail te probeer verduidelik hoe sulke groot taalmodelle werk, is dit net nodig om die naam van die mees bekende groot taalmodel te noem. ChatGPT. ChatGPT is maar net een van 'n magdom groot taalmodelle wat nou die wêreld aan die gons het en almal is besig om te probeer sin maak van wat die potensiële impak is. Groot taalmodelle, groot audiovisuele modelle, groot ontwerpmodelle, groot fisika modelle en vele ander masjiengeleerde modelle saam met blockchain tegnologie wat sekerheid oor die inhoud van digitale tekste kan verseker, staan almal gereed om die mensdom kans te gee om werklik georganiseer te word op enige moontlike skaal.
Tyd sal leer hoe hierdie tegnologie ons idees en drome oor ons toekoms gaan bemagtig of nie. En dit bring ons nou weer by 'n punt waar ons versigtig en selfs skepties kan vra oor Utopia. As die droom van 'n Utopia vir elke individu ooit kan bestaan, dan moet dit logies gesproke wees waar 'n individu ervaar wat dit werklik beteken om vry te wees en deel van sy eie geliefde onafhanklike normvormende gemeenskap te kan wees. Dit sluit gemeenskappe van universele dwang uit, want ons weet daar is mense wat hulle verhoudings vrylik wil kies en daaraan toegewy wees. Dit staan teen anarchisme en totale oorheersing. Maar dit sluit alle sosiale verpligtinge in en daarom vereis dit 'n veilige alliansiesfeer waar 'n individu as deel van 'n onafhanklike gemeenskap kan bestaan. Dit is die mees natuurlike toestand van menswees, 'n mens binne sy groep. Daar is eenvoudig nie 'n toestand van 'n mens sonder 'n groep nie, vir die eenvoudige rede dat geen mens wat in die wêreld kom kan oorleef sonder versorging nie. Droogbeelde van mense wat deur masjiene as absolute individue gebruik word, is in die onlangse verlede deur baie populêre stories en flieks bekend gestel. Maar ons almal behoort te weet dat daar in 'n humanistiese ruimte nooit so 'n utopia van onafhanklike gemeenskappe sal wees nie, althans nie totdat die enigste logies gesproke ware goddelike gesag die komplekse aard van die alliansiesfeer van gemeenskappe sal kom bepaal nie. Maar die belangrikste om te weet, is dat die imperiale alternatief is die plek waar die individu teenoor alle ander individue amoreel, atomisties en volkome blootgestel staan en die altyd korrupte heersersklas die imperiale doelwitte op individue sal probeer afdwing. Die kans vir 'n nuwe begin is al reeds 'n realiteit en ons almal sien die lande staan groen met die lewe van 'n magdom nuwe onafhanklike normvormende gemeenskappe. Die storms woed steeds soos wat imperiale magte probeer om die onafhanklike normvormende gemeenskappe uitmekaar te ruk sodat net slaafse individue teen hulle mag probeer staan.